Ek groet u, kom ons gaan selfs oor Noag se ark. 2 Korintiërs 5 vers 17. Daarom as iemand in Christus is, as hy 'n nuwe skepsel, die ou dinge het verbygegaan, kyk, dat het alles nuut geword. Ons verstaan die simboliek van Noag se ark as 'n tipe van Christus wat vir ons enigste weg na verlossing is. Net soos die ark die enigste weg vir die wêreld was uit die oordeel van die vloed, is Christus ons enigste weg uit die komende finale oordeel. Net soos Noag en sy gesin in die ark moes wees om vernietiging te vermy, moet ons in Christus Jesus wees om gered te word uit ewige vernietiging. Daar was geen plek om daar te vlug vir die vloed nie, as net die ark. Daar is geen ander godsdiens en geen ander weg na die ewige lewe as slegs deur Jesus Christus nie. Johannes 14 vers 6 sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Die prentjie van die ark as Christus is 'n perfekte prentjie. Dit simboliseer nie slegs ons redding in Jesus Christus van die ewige verderf nie. Dit red ons ook van die komende verdrukking aan die einde van tyd. Is u in daardie ark? Is u in Christus Jesus? Die Here seën julle.